Baie dankie geliefdes. Ek groet u in die wondersoete naam van Majesteit Jahwe. Hartlik welkom by vandag se byeenkoms. En ek is opgewonde oor een en elkeen van u wat vanmôre hier sit. Ek glo en ek weet dat sy Majesteit, so hy sê vir ons in sy woord, dat sy woord nooit ledig na hom toe sal terugkeer nie. Daarom vertrou ek hom ook vanoggend, dat hierdie woord van hom nie ledig sal terugkeer nie. Dankie broer Johan vir die bevestiging, ek weet nie waar loer jy af nie, maar jy loer af by my aanbieding, maar ek loof hom ook daarvoor. Het is vandag die 10de Februarie 2019, ek sien almal is vandag dan wakker, is die 2018 soos woensdag aand nie, en ons kuier heerlik saam met die Witbank gemeente. Geliefdes, omdat ek besef dat die titel van vandag se boodskap geweldige opslae gaan maak. Opslae in die Christenwêreld. Daarom wil ek vandag met die deur in die huis val. En die rede hiervoor is, dit gaan op die oor nie lekker afgaan nie. Want onthou, dit waarin ons gewoond is, oor al die jare, maak dat ons nie verstaan waaroor dit gaan nie. Ek wil begin deur vir u te sê, dat ek glo die almagtige skepper van Abraham, Isak en Jakob met my hele hart, en alles wat in my is. En ek is beslis 'n gelowige. Dit is vir my baie belangrik om eers hierdie inligting vir u en die kykers wat na die beeldmateriaal sal kyk, deur te gee. Hierdie aanbieding vandag is geensins bedoel om die geloof in die lewende almagtige Vader aan te tas nie. Inteendeel, dit is bedoel vir diegene wat reeds sy bestaan en almag erken en aanvaar. En bereid is om oop oë na die waarheid te soek. En bereid is om my vandag 'n geleentheid te gee om 'n paar feite vir u op die tafel te sit. Nadat ek dit van my hart af het, kan ek die titel van vandag se aanbieding vir u deurgee. Die titel van vandag se boodskap is Christendom, gebou op sand. Christendom, gebou op sand. Hierdie aanbieding is bedoel vir my volk, die boervolk en haar geesgenote wat versprei is oor die hele oppervlak van die aarde. Wanneer 'n volk sy bloedgeloopte land, wat die Vader aan hom geskenk het deur verskeie wonders, soos byvoorbeeld die bloedrivier, en hy uit verskeie moeilike omstandighede en situasies uitgered het, dan moet daar beslis ernstig gekyk word wat aan die gang is. Ons kosbare land is aan die vyand oorgegee, en geen haan het daarna gekraai nie. Hoe gebeur dit? Terwyl die boervolk so 'n gelowige volk is. Ek maak dit vandag aan u bekend, dat dit deur liberale teologie is, wat ons as volk verlam en ontwapen is. Amen. Hierdie kosbare boervolk is gelaai met 'n ongeregverdigde skuldgevoel, omdat ons 'n belang van ons geloof en ons nageslag opgetree het. Dan moet daar mos beslis iewers fout wees. Die vraag kom onwillekeurig in die gedagtes op. Is ons besig met die ware Elohim van die hemel en aarde? Is ons besig om hom alleen te aanbid? Of is daar iewers in ons mondering 'n krakie waarvan ons nie weet nie? Dan kom die teologie ernstig onder verdenking en moet sy wortels deeglik ondersoek word. Ons verlosser, waar hy van valse profete praat, leer vir ons ondubbelsinnig
dat 'n boom nie slegte vrugte sowel as goeie vrugte kan voortbring nie. Geliefdes, dis eers wanneer ons die skrif intensief beginne bestudeer, dat jy dit beswaarlik kan miskyk, dat daar sekere godsdienste is wat duidelik uitgeken kan word as deel van die bose se strukture. Die wat werklik Elohim glo en wil doen wat hom behaag, kan onmoontlik verbind bly aan 'n Baal godsdiens wat as sodanig uitgeken is. Sy Majesteit sê by sy eie mond, by sy eie woorde vir ons Openbaring 18 vers 4, kom uit haar uit, my volk, sodat jy nie gemeenskap met haar sondes mag hê en van haar pla ontvang nie. Amen. Dit beteken vir ons in kort, dat wanneer Vader ons geroep het, en hy dit op ons harte gelê het, om uit daardie organisasie uit te kom, en ons is ongehoorsaam, en ons bly daar, sal ons deel aan die aanslag wat na ons toe gaan kom. Dis nie 'n dreigement nie, dis sy Majesteit wat aan die woord is. Die feit dat ons besig is om in 'n geprofeteerde eindtyd in te beweeg, is algemeen bekend. Beide in die Israel geleedere sowel as in die tradisionele kerke word dit ook so bely en so verkondig. Daarom natuurlik is die verwagting dat daar in hierdie tyd valse prediking en kettery sal wees, soos reeds deur Petrus vir ons voorspel is in 2 Petrus 2 verse 1 tot en met vers 3. En dit lei as volg: maar daar was ook valse profete onder die volk, net soos daar onder julle valse leraars sal wees, wat verderflike ketterye heimlik sal invoer. Geliefdes, u moet asseblief mooi luister wat Petrus hier vir ons sê. Hy sê vir ons uitdruklik dat hier valse leraars sal wees, wat verderflike ketterye sal invoer. Kan ek vir u help? Hierdie verderflike ketterye is aan die orde van die dag, en dit word daagliks op hierdie volk bedien. Amen. Hierdie volk, wat die Almagtige duur gekoop het. Sy Majesteit het duur betaal vir hierdie volk. Hy het sy bloed gestort aan die vloekpaal vir u en vir my, want die naam is in die boek van die lewe geskryf, voor die grondlegging van die wêreld alreeds. Die Almagtige wat ons gekoop het, is verloon en 'n vinnige verderf is oor ons gebring. Geliefdes, kom ons staan net eers stil by hierdie punt. Hoe is die Almagtige verloon? Kom ons verfris net die gedagtes so 'n bietjie, en ons lees weer saam Eksodus 3 vers 15. Toe sê sy Majesteit vir Moses: dit moet jy aan die kinders van Israel meedeel. Met ander woorde, hier's nie 'n ander volk ter sprake nie. Amen. Hy praat met sy volk. Die Almagtige, die Elohim van julle vaders, die Elohim van Abraham, en die Elohim van Isak, en die Elohim van Jakob, het my na julle gestuur. Dit is my naam vir ewig. En dit is my gedenknaam van geslag tot geslag. Geliefdes, hoor u wat sy Majesteit sê? Dit is sy gedenknaam vir ewig. Mag ek vra, hoekom is hierdie gedenknaam van hom dan uit die oorspronklike Bybels uitgeskryf?
2 Petrus 2 vers 2 sê vir ons, en baie sal hulle verderflikhede navolg, en om hulle ontwil verskoning sal die weg van die waarheid gelaster word. Geliefdes, jy moet dit nie mis nie. Die weg van die waarheid sal gelaster word. Kan jy verstaan hoekom dit so lank neem vir die waarheid om te seëvier? Hierdie waarheid word gelaster en afgemaak as 'n dwaalleer. Vers 3, en uit hebsug sal hulle met verdigte woorde voordeel uit julle trek. Maar hoor, oor hulle is die oordeel van lankal af nie werkeloos nie, en hulle verderf slymer nie. O geliefdes, dit is 'n baie slegte plek om by aan te kom, naamlik om in die hand van die almagtige lewende Vader te val, terwyl jy aan die verkeerde kant is. Kom ons kyk so 'n bietjie na die aard en identiteit van die vals en ware godsdienste van die eindtyd. Ons kan sommer dadelik 'n groot vals godsdienst uitken in Romeine 1 vers 18. Van die toorn van Elohim word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Weer eens vir ons 'n beklemtoning dat hierdie waarheid sal onderdruk word. Omdat wat van Elohim geken kan word in hulle geopenbaar is. Jy moet dit nie mis nie, geliefdes, hulle weet daarvan. Hierdie waarheid is in hulle geopenbaar. Want Elohim het dit aan hulle geopenbaar. Gaan praat met enige leraar wat die pad gestap het wat met Johan vroeër van melding gemaak het. Gaan dan vra vir hulle, wat is die naam van Messia? En hulle sal vir u sê wat sy korrekte benaming is. Amen. Om watter rede word dit weggesteek vir die publiek en vir die gemeente? Vers 20, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. Naamlik sy ewige krag en goddelikheid, verskoning, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Daar is geen verontskuldiging vir die sulkes nie. Vers 21, omdat hulle, alhoewel hulle Elohim geken het, hom nie as Elohim verheerlik of gedank het nie, maar hulle het dwaas geword in hulle oorlegginge en hulle onverstandige hart is verduister. Terwyl hulle voorgee dat hulle wys is, het hulle dwaas geword en die heerlikheid van die onverganklike Elohim verander in die gelykvormigheid van die beeld van 'n verganklike mens en van voëls en viervoetige en kruipende diere. Daarom het Elohim hulle ook in die begeerlikhede van hulle harte oorgegee aan onreinheid, om hulle liggame onder mekaar te onteer. Het gehoor dat die moffies beklei. Hulle wil ook die woord van sy majesteit bedien. Vers 25, hulle wat die waarheid van Elohim verruil het vir die leuen en die skepsel vereer en gedien het bo die skepper wat geprys moet word tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, ek wil graag u aandag vestig op vers 23. En die heerlikheid van die onverganklike Elohim verander in 'n gelykvormigheid van die beeld van die verganklike mens en van voëls en viervoetige en kruipende diere.
van watter beelde word hier gepraat? Moontlik al die Christusbeelde, die Maria-beelde en skilderye waarin hulle en die Vader uitgebeeld word. Een van voels het jy gesien hoe word die duiwe, vredesduiwe losgelaat. En die viervoetige en kruipende diere, hulle wat die waarheid van Elohim verruil het vir die leuen en die skepsel vereer en gedien het bo die Skepper wat geprys moet word tot in ewigheid. Geliefdes, dit is juist oor hierdie gesneede beelde wat ons reeds in Deuteronomium gewaarsku word. Deuteronomium 27 vers 15. Hy sê vir ons, vervloek is die man wat 'n gesneede of 'n gegote beeld maak, 'n gruwel vir die Almagtige, werk van 'n ambagsman se hande, en dit in die geheim opstel, en die hele volk moet antwoord en sê Amen. Het u gesien hoe Mandela se beeld oopgemaak word? Het u gesien hoe die gruwel aangehang word? En die volk Amen sê daarop. Ons vind nog 'n voorbeeld in 1 Timoteus 4 vers 1 tot 3. Maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang deur die geveinsdheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete wat verbied om te trou. Op hierdie punt wil ek graag so 'n paar voorbeelde vir u noem. U mis dit dalk. Katholieke priesters, monnike en nonne, en gebied dat die mense hulle moet onthou van voedsel. Van watse voedsel word hier gepraat? Geestelike voedsel. Die priester kan glo alleen die skrif vertolk. Die gemeente word afgeraai om die Bybel te lees of te probeer vertolk. Wat Elohim geskape het om met danksegging gebruik te word deur die gelowiges wat die waarheid ken. Godsdienste wat die waarheid onderdruk deur mense af te raai om self die Bybel te bestudeer en daaruit gevolgtrekkings te maak, wat voorgee dat net die priesters dit kan verstaan, is 'n beginsel uit die Baal godsdienst uit. Wat beelde en ander voorstellinge aanbid en mense verbied om te trou, is dus deel van die magte van die bose. Hoor die volgende een, geliefdes. 2 Timoteus 4 vers 3 en 4. Daar sal 'n tyd wees wanneer die gesonde leer nie sal verdra word nie, maar omdat hulle in die gehoor gestreel wil wees, vir hulle menigte leraars sal versamel. Hier het gesien, groot kerkorganisasies met baie predikante, volgens hulle eie begeerlikhede, good news predikers, en die oor sal afkeer van die waarheid, die letterlike waarheid van die skrif, en hulle sal wend tot fabels. Na watse fabels word hier verwys? Kom ons dink gou so 'n bietjie. Vergeestelike vertolking, Kersfees, Paashase, die enetjie sommer net nie om die draai, Valentynsdag,
Ek sien dit word selfs by die skole op hulle kennisgewingborde geadverteer. Halloween, astrologie ensovoorts, om maar 'n paar te noem. Ons kan hierin onder andere die goeie nuus verhoogpredikers uitken, want hulle sukses daaraan te danke het dat hulle predik wat die mense wil hoor en staat maak op emosionele opsweping en vertoon. Hierdie wat dit op hierdie wyse bedryf, is egter relatief min in getal, al het hulle 'n groot aanhang. Die teks praat van 'n menigte van leraars. Wie is die baie dan wat preek wat die mense wil hoor, waarvan Jeremia ook praat? Ons kyk na Jeremia 6 vers 13 en 14. Want van die kleinste tot hul grootste maak hulle almal onregverdige wins. En van die profeet tot die priester. Van die profeet tot die priester. Jeremia 6 vers 13. Dis vir ons 'n aanduiding dat dit georganiseerde godsdiens is. Pleeg hulle almal bedrog. En hulle genees die verbreking van my volk op die maklikste manier, deur vir hulle te sê, vrede, vrede, terwyl daar geen vrede is nie. Geliefdes, op hierdie punt, kom daar 'n beeld in my geestesoog tevoorskyn, en ek hoor hoe die volksgenote, wat geliefdes aan moorde afgestaan het, verklaar, hoe hulle die moordenaars vergewe het vir die leed en vir die pyn wat hulle aangedoen het. So in die stilte van die oomblik wonder ek of daar iets met my verkeerd is. Want ek kan my nie insien om by daardie punt aan te kom nie, maar dis wat die volk geleer word, want as jou Christelike plig om te vergewe. Geliefdes, ek kom in opstand oor hierdie ding. Terwyl die volk lê en bloei, word daar verkondig, vrede, vrede. En vergewe, verskoning. Want dit is wat van jou as Christen verwag word, want jy mag nie haat nie. Dan kies ek om eerder 'n gelowige as 'n Christen te wees. Maar hoor wat sê die profeet Jesaja vir ons. Jesaja 48 vers 22. Geen vrede, sê sy majesteit Jahwe, vir die goddelose nie. Het hom gemis. Geen vrede, sê majesteit Jahwe, vir die goddelose nie. Amen. Mag ons vrede maak met Elohim se vyande of hulle lief hê. 2 Kronieke 19 vers 2. Moet 'n mens die goddelose help en het u lief die wat majesteit Jahwe haat. Daarom kom daar nou 'n toorn op u van majesteit Jahwe af. Watter menigte van leraars predik vrede en liefde vir die vyande van Elohim, terwyl daar geen vrede of liefde in hulle mag wees nie. Dit is ook die valse profete, predikante, pastore, wat vertel dat almal by implikasie ook Elohim se vyande gered kan word, terwyl dit in stryd is met wat die woord vir ons sê. Vrede maak met kommuniste, wat openlik verklaar dat dit hulle doel is om hierdie volk van sy majesteit te vernietig. Al word daar soms op ooglopende redes 'n lae profiel gehandhaaf, is vandag 'n algemene tema aan bykans al die kerke. Beskou hulle dan vir Dawid as 'n ongelowige
of 'n ketter. Want hoor wat sê hy. Psalm 139 vers 21 en 22. Psalm 139 vers 21 en 22. Sou ek die nie haat wat u haat en 'n afskeid hê van die wat teen u opstaan nie. Ek haat hulle met 'n volkome haat. Vyande is hulle vir my. Amen. Geliefdes, ons volk is op menige vlakke moetswilliglik in vyandskap met Elohim. Want ons laat toe dat dinge gewettig word wat hy verbied. Onsedelikheid, homoseksualisme, lesbiese huwelike, oorspel, rasvermenging, almal skriftuurlik halsmisdade, noem maar op. En die volk doen dit. En dan sit ons en wag op gebedsverhoring. Net soos die dwaase profete, soos opgeteken in Esegiel 13 vers 6. Hulle het nietigheid gesien en leenagtige waarsêery. Hulle wat daar sê die Almagtige het gespreek, terwyl die Almagtige hulle nie gestuur het nie. En dan wag hulle waaragtig nog op vervulling van die woord. Waar was die herders en die profete wat in die bres moes staan en die muur moes bou toe die aanval kom? Maar nee, hulle baie eerder lei hulle die aanval vandag. Kan daar vrede wees tussen ons en Elohim wanneer dit so gaan? Ongeregtigheid in die land word in die naam van die Elohim gedoen. Die grenslyne word verlê en verbonde word gesluit met diegene wat sy majesteit vir ons uitdruklik sê om geen ooreenkoms met hulle aan te gaan en geen verbond mag met hulle gesluit word nie. Geliefdes, sy majesteit weet mos wie en wat hierdie volke is. En hy weet dat hulle woord en hulle handtekening op papier 'n absolute nul beteken. Want hulle weet nie wat eer beteken nie en hoe om dit te handhaaf nie. Vrede en liefde vir die goddelose word binne hierdie ongeregtigheid gepredik teen die Almagtige se uitdruklike wil. Die wat nie die gevolglike verbreking en vernietiging van ons volk kan raak sien nie, het beslis oogklappe aan. Ja. Geliefdes, ek sê vandag vir u van hierdie kateder af, dat elke gemeente of groep wat gemengde aanbidding voorstaan teen die wil van die Almagtige Elohim optree en buite orde is, want hy sê ondubbelsinnig vir ons in Deuteronomium 23 vers 2, geen baster mag in die vergadering van die Almagtige kom nie, selfs tot sy 10de geslag mag in die vergadering van sy majesteit nie kom nie. Amen. Ja. O ja, ek hoor dat daar gaan dalk 'n argument op wat sê dat hy wat majesteit Jahwe is, 'n regverdige Elohim is en dat hy vir almal gesterf het en gekom het. Geliefdes, kan ek hierdie een vir u antwoord uit die boek van Matteus uit. Matteus 15 vers 24. En dis sy majesteit in die woord en dit kom uit sy mond uit. Hy sê vir ons, maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Amen. Uit die mond van sy majesteit uit. Sy majesteit het gespreek. Dis afgehandel. Geliefdes, kom hoor wat gaan die valse leraars in hierdie dag sê. Matteus 7 vers 22 en 23.
baie sal aan daardie dag vir my sê, Majesteit Jahwe, Meester, het ons nie in u naam geprofeteer, en in u naam duiwels uitgedrywe, en in u naam baie kragte gedoen nie, dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Baie harde woorde wat gespreek sal word. Geliefdes, dan is daar ook die soort predikers wat met oorverblindery en by passende toneelspel omgaan. Markus 13 vers 22, hy sê vir ons, daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal tekens en wonders, jy moet dit nie mis nie, hulle sal tekens en wonders doen, om as dit moontlik was ook die uitverkorenes te mislei. Maar hy waarsku ons, hy sê, maar julle moet op julle hoede wees. Kyk, ek het dit alles vir julle vooruit gesê. Ons kan nie eendag, wanneer ons voor die regterstoel te staan kom sê, ons het nie geweet nie, geliefdes. Hoor 'n bietjie wat ons tans aan die gang. Jeremia 5 vers 30 en 31. Jeremia 5 vers 30 en 31. 'n Ontsettende en 'n afskuwelike ding het in die land gebeur. Die profete profeteer vals, en aan hulle sy oefen die priesters mag uit. En hierdie ene sukkel ek mee. En my volk wil dit graag so hê. Maar wat sal julle doen aan die einde daarvan? Geliefdes, dis waar ons huidiglik staan. Aan die einde daarvan. Wat gaan of kan ons nou daaraan doen? Dat teenstand verwag kan word as hierdie waarhede verkondig word, is verseker. Hoor 'n bietjie nog 'n paar kentekens van die laaste dae. Ons kyk na 2 Timoteus 3 vers 1 tot 4. Maar weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Geldgieriges, grootpraters, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van Elohim. Geliefdes, die ware gelowige kan vandag nie sê dat hulle nie gewaarsku was nie. Die woord leer ons dat ons die valse profete sal kan uitken in die vrugte wat hulle dra. Matteus 7 vers 15 tot 20. Sy majesteit het geweet. Maar pas op vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom en van binne roofsugtige wolwe is. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Elke boom wat die goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Wat is die vrugte wat ons van die liberale prediking pluk? Hierdie vroom godsdienstigheid sonder waarheid. Ons sit vandag met 'n land vol vroom Christene wat maar min glo of begryp van wat in die skrif staan, omdat hulle dominee glo wat sê dis alles maar net geestelik bedoel. Christene wat Elohim se suiwer woord nie kan glo nie,
wat 'n land en hulle nageslag prysgee en in die raadsale van die land toelaat dat Elohim met afgode gelykgestel word, omdat dit dan nou demokraties is. Asof demokrasie 'n alles oorheersende God is, bo die Elohim van Israel. Dit het ons volk op sy knieë gebring voor sy dodelikste vyande, en hiermee is ons volk blymoedig en in vals geloof op pad na sy eie graf toe. Die vrede van die dood. Die prediking het homself laat uitken. Slegte vrugte kom uit 'n slegte boom. Baie is gevolglik verhard van voorhoof, sonder natuurlike liefde vir mekaar. Egosentriese mense vir wie eie voordeel selfs ten koste van ander hul hoofdryfveer is. Matteus 24 vers 12. En omdat die ongeregtigheid vermeerder word, sal die liefde van die meeste verkoel. Veral die profesieë word in teologiese kringe verkleineer en afgemaak as afgehandel of nie meer van toepassing nie, terwyl die skrif self daarop klem lê. Amos 3 vers 7. Want Elohim, Majesteit Yahweh, doen niks tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte, die profete, geopenbaar het nie. 2 Petrus 1 vers 19. En ons het die profetiese woord wat baie vas is, waarop julle tog moet ag gee, soos op 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Geliefdes, die profesieë staan vas. 1 Tessalonisense 5 vers 20. Verag die profesieë nie. Het hom gemis, las Vakie begin rondloop. Verag die profesieë nie. Matteus 5 vers 17. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek het nie gekom om te ontbind nie, maar om te kom vervul. Jy sal nie enkele plek in die Bybel kry waar die profesieë verwerp of gekritiseer word nie. Behalwe natuurlik deur die vyande van Elohim self. Amen. Kan ek vra, waar kry die mense die vermetelheid vandaan om te doen wat die heiliges nooit sou waag om te doen nie? Geliefdes, kom ons raak so 'n bietjie aan dogmas. Dogmatiek, wat die kerke so vol staan, voorstaan. Dogmas wat nie deur die skrif gestaaf kan word nie, wat gepredik en gebedien word in die kerke wêreld. Die kerke beweer dat hulle nou in die plek van Israel gekom het. Hulle staan nou in die uitverkiesingsplek. Hulle het so ver gegaan om die woord gemeente, wat in Grieks staan ekklesia, met kerk te vervang in sommige Bybels. Gemeente en kerk is twee heeltemal verskillende dinge. Amen. So drastiese stap moes dan tog sekerlik in gevolge Amos 3 vers 7 geprofeteer gewees het, nie waar nie? Hy sê dan vir ons dat hy maak het bekend aan sy knegte. Waar in die skrif is daar gesê dat hierdie verandering aangebring moet word? As die kerk dan in die plek van die vergadering van Elohim gekom het, moet hulle mos onderhewig wees aan al die verordeninge waarin Israel verskoning gehoorsaam sou moes wees. Dan moet hulle mos rasvermenging en ander gelowe in die land bestry en
die afgodspriesters en die homoseksuele uitroei ensovoorts nie waar nie. Amen. Hierdie bewering van die kerke is geheel en al onwaar. Hoor hierdie ene. Die doop het glo in die plek van die besnydenis gekom. Geliefdes, ek is nie sarkasties nie, maar hoor die bietjie hier. Indien dit waar is, waarom word dogtertjies dan gedoop of waar word hulle besny? Waar is die skrif wat erkenning gee aan die kinderdoop? Nie 'n enkele persoon word in die Bybel gedoop deur besprenkeling nie. Amen. Die besprenkelingsdoop kan ons egter terugspoor na die Babelse rites van die sogenaamde hemelkoningin Ashera in die wortels van Rome. Hoor jy die volgende mooi enetjie? Efesiërs 4 vers 5. Jy moet mooi luister, ek soek die aandag hier. 1 Elohim. 1 geloof. 1 doop. Hoeveel gelowe is daar in hierdie kosbare land van ons? Hoeveel word aanbid? 1 Elohim. 1 geloof. 1 doop. Skriftuurlike standpunt is dat inkering, berou en bekering en daardeur vergifnis van sondes die doop moet vooraf gaan. Markus 1 vers 4. Johannes het gekom en was besig om in die woestyn te doop en die doop van bekering tot vergifnis van sondes te verkondig. 'n Baba kan mos onmoontlik aan die genoemde vereistes voldoen. Enige lering wat nie vanuit die skrif kom nie, is dis vals. En daarom kan ons dan ook vandag sê dat die kinderdoop, die besprenkelingsdoop, 'n vals evangelie is. Amen. Want het kom nêrens in die skrif voor nie. Het is baie duidelik dat daar profete sal wees wat in die naam van Messias sal spreek, wat nie geroepen is nie. Want hulle word aangespreek in Deuteronomium 18 vers 20. Deuteronomium 18 vers 20. En hoor hoe mooi sê hy, maar die profeet wat so vermetel is om 'n woord in my naam te spreek, wat ek hom nie beveel het om te spreek nie, of wat in die naam van ander gode spreek, die profeet moet sterwe. Hoe dikwels hoor 'n mens predikers wat verkondig en sê dat dit majesteit Jahwe is wat sis of so spreek, terwyl hulle besig is om hulle eie woorde te spreek. Yes. Woorde wat met sy majesteit niks op die aarde te doen het nie. Hoor die volgende opmerking. Jeremia 23 vers 26. Hoe lank nog is dit in die hart van die profete wat leuns profeteer? En profete is van die bedriegery van hulle hart. Is hulle daarop bedag om my volk my naam te laat vergeet, deur hulle drome wat hulle die een aan die ander vertel, soos hulle vaders my naam vergeet het, deur Baal. Amen. Aan diegene wat verkondig dat tye verander het, en dat ons dan as gevolg daarvan heiliglik aanpassings moet maak aan die vertolking en die verstaan van die Bybel. Hoor die antwoord uit die mond van sy majesteit. Malagi 3 vers 6. Want ek, die Almagtige, het nie verander nie. En julle, kinders van Jakob, is nie verteer nie. Sover het sending aan die gruwelvolke, Jode en ander betref, is daar 'n waarskuwing en 'n opdrag in hierdie verband vir ons opgeteken in Matteus 7 vers 6.
moenie wat heilig is aan die honde gee nie. Gooi julle parels nie voor die varke nie, sodat hulle dit nie miskien met hulle pote vertrap en omdraai en julle verskeer nie. Geliefdes, ek sluit af met 2 gedeeltes uit die woord en dit kom uit die psalms uit, Psalm 149 en Psalm 147. Psalm 149 vers 4. Want die Almagtige het 'n welbehae in sy volk. Hy versier die ootmoediges met heil. Laat die gunsgenote juig in die heerlikheid. Laat hulle jubel op hul bedde. Lofverheffinge van Elohim is in hulle keel. 2-snydende swaard in hulle hand. Om wraak te oefen op die heidene. Strafgerigte onder die volke. Om hulle konings met kettinge te bind. En hulle edeles met eysterboeie. Om 'n vonnis wat opgeskrywe is aan hulle te voltrek. By eer is dit vir al sy gunsgenote. Halleluja. Die laaste 2 verse kom uit Psalm 147, verse 19 en 20. Dis 'n seëning. Kom, hoor hom en neem hom met u saam. Hy maak aan Jakob sy woorde bekend, aan Israel sy insettinge en sy verordeninge. So het hy aan geen enkele nasie gedoen nie, en sy verordeninge, die ken hulle nie. Wat 'n wonderlike voorreg, om deel te kan en mag wees, van so 'n wonderlike en 'n geseënde volk. Amen.